Lekker, my beautiful people. Kom ek hou sommer by. Ek hoop ons kan nou mooi sien. Kom ek sit mooi reg op, anders kry ek weer raas daaroor. Maak haartjies mooi. Daar is hy. Ek wil maar net vir almal daar buite sê, ek is baie, baie jammer vir almal hier in Upington en so. Mense praat nou sleg van my en sê skinder van my agter my rug en worry oor my, shame van my regte vriende en so wat ek nog oor het in Gauteng. Worry actually oor my, shame. Moenie oor my worry nie asseblief. Ek's sorted. Wel, nie regtig nie. Situasie hier by die huis is bietjie tense. Mag dalk nou net my blyplek verloor het, maar dis my skuld gewees, soos fuck. Ek het te kere gegaan, bla bla bla, mense gevloek en ja, okay, my familie het nie reg opgetree nie en ek, ja, ons kom net nie lekker oor die weg nie. Ons, ja, dit sal eendag ons, ek moet net uitkom, ek moet net uitkom. Ek dink dit is liewe Jesus se way om vir my te sê, Erich, sla die pad, dis nou of nooit. Soos my pa ook vir my gesê het, jy sal nooit reg wees, jy sal altyd skuld hê, jy sal altyd die, jy sal altyd daai. Soos ek sê, hulle het my net gesê, fuck off, daar is jou hekkie. Ek wil nie hê jy moet so iets sleg dink van my ouers of my familie of so nie, is regtig. Hulle het baie, baie lank na my gekyk. Ek meen, ek raak nou 23, 3 April. So, en, pff, yes, ek het so lank, ek het so baie geld vir hulle gekos en, oh, ek was akelig geweest, akelig, akelig, akelig. So ek verstaan, ek regtig, ek verstaan. En ek is nog steeds lief vir hulle en ek gaan nie sleg praat van hulle agter hulle en as liewe Jesus vir my eendag op 'n reëndag bless en fuck al die geld gee in die wêreld of al die geld, ekskuus, al die geld gee wat ek nodig het en wat ek verdien, dan sal ek nog steeds vir hulle wil aftree en wil fucking, ja, alles doen wat ek beplan het en sal baie graag nog steeds vir my, soos byvoorbeeld my boetie, 'n nice bakkie wil koop of sulke goedjies, maar ag, is aardse dinge, maak nie regtig saak nie. Maar ja, ek wil maar net eintlik jammer gesê het en ja, ek het nou 'n paar vriende definitief verloor en mense en kontakte en goeders. Hey, hey, hey. Maar ons leer uit ons foute uit. Die kontakte wat ek verloor het, het ek verloor vir 'n rede. Is nie belangrik genoeg nie. En ag, ek het nog nie regtig belangrike mense wat in my glo of vir my kyk of ietsie, verstaan. Dis nie asof ek al die wêreld gesien het of so aan nie, maar you snooze you lose. Soos ek gesê het, ek gee mense net een kans, maar ek bly lief vir jou, soos ek verstaan, mense is ongelukkig nie almal so slim soos ek nie. Liewe Jesus het nie vir almal hierdie pragtige, sexy brein gegee nie en lieflike lyfie en ek is baie lief vir myself. So ek kort niemand nie, dis alright. Ek gaan nou die pad slat en ek sal later begin weer videoetjies maak en so, ek moet net bietjie op my voete kom. Maar ja. Veilig wees julle. Ek is lief vir julle en ek het regtig iets slegs bedoel of mense probeer dreig of iets nie. By the way, as julle sleg praat van my of iets, as doen so, dis fyn. Ek gee nie om nie, maar moenie agter my rug praat nie. Stuur vir my WhatsApp of bel my of so en sê vir my daar en dan. Ek gaan jou nie vloek of skel nie, ek is nie kinderagtig nie. Ek doen nie kokain en drink en doen sulke simpel goeders nie. So ek sal nie jou dreig of iets nie, verstaan. Ek is 'n nice, opregte ou. Maar as jy iets het om te sê van my of so, moenie skinders van my of so nie asseblief. Veral hier in hierdie klein dorpie soos Upington, loop 'n storie lelik rond, joh, en dan steek dit nou my gat toe. En dan kon ek met 'n ou soos, ek weet nie, ek gaan nou nie name noem nie, maar iemand, mense besigheid doen of so en nou omdat die poepel, ek weet nie, iets sê of ek weet nie, snaaks praat vir my of so. Ek sê nie, ek noem nie name nie, niemand praat waarvan ek weet, doen sulke goeters van my nie. Maar ek sê maar net vir julle asseblief, ek gaan nie moeilikheid maak of jou skiet of iets nie. Ek is mal, definitief. Ek is heel van die pad af. Maar ek wil nie myself in die tronk kry nie. Ons kan dit dan uitsort, maar kom praat my met soos 'n man. Nie agter jou foon wegkruip of iets nie. Of ons FaceTime as jy iewers Sit of so, FaceTime my, ons reël 'n meeting. Ek gaan nou redelik besig wees, tjom, op die pad wees. So ek gaan nie heeltyd kan bel nie, ek gaan dalk nie altyd data hê nie, ek gaan nie dalk altyd wifi hê nie, maar ons maak 'n plan, ons reël 'n meeting. Never say never. Cheers, my love you human beings. Cheers vir eers. En veilig wees. Ek sien julle weer wanneer die tyd reg is.